Nou teen die tyd graad 12 weet julle natuurlik hoe lyk ons NSS eksamen vraestelle. Jy gaan twee vraestelle skryf, vraestel 1 en vraestel 2. Albei jou vraestelle is 150 punte elk en albei vraestelle is 2 uur 30 minute elk. Dit is baie belangrik want 2 uur 30 minute sal jy agterkom is 150 minute. Dit wil sê vir elke punt is daar 'n minuut toegeken. So jy moet asseblief jou tyd oordeelkundig gebruik. Vraestel 1 teen hoopik teen die tyd weet jy dat jy skryf dit die 15de November. Van 9 uur tot 11:30. As jy nog nie daai inligting het nie, maak asseblief seker en dan kan jy ook sien hoeveel tyd jy het om voor te berei vir vraestel 1. Vraestel 2 word geskryf Vrydag, jammer, Maandag die 18de November ook van 9 uur tot 11:30. Nou as ons kyk na vraestel 1 en die onderwerpe vir vraestel 1 en asseblief leerders, maak seker dat as jy jou voorberei vir vraestel 1, dat jy net op hierdie onderwerpe konsentreer. So vraestel 1 sal wees jou voortplanting by vertebrata, dit is nou die interne uitwendige bevrugting, prekosiaal, ovipaar, vivipaar, ovovivipaar, en van die 150 punte, wat ek net gou 'n highlighter hier kry, van die 150 punte sal jy daar sien, dat 8 punte word daaroor gevra. So dis 8 maklike punte wat jy in die sak kan sit. Dan het ons 'n menslike voortplanting, dit is nou die manlike en vroulike voortplantingsstelsel, sowel as die menstruele siklus en die ontwikkeling van die embryo, 41 punte. So weer eens graad 12 as jy menslike voortplanting, dan het ons reaksie op die omgewing, 54 punte. Dit sluit nou in die struktuur en funksie van die brein, dit sluit in die struktuur en funksie van die oog, struktuur en funksie van die oor. Dan, reaksie op die omgewing in plante, dit is jou planthormone, en jylle 13 punte daar, so 54, 13 punte, en dan jou endokrine en homeostase, daai sluit in al jou homeostatiese beheer van glikose, water, soutte, aldosteroon, adrenalien, termoregulering, 34 punte. So wanneer jy jou voorberei, maak asseblief seker dat jy weet, hierdie is die onderwerpe wat in my vraestel 1 gaan wees. En ek kan jou nou al beloof, graad 12, dat die eksaminatore bly, hulle is tot 'n punt met hierdie punttoekenning in die vraestel. So dit gee vir jou 'n aanduiding van jou puntetoekenning. En dan hoop ek teen die tyd, wanneer jy voorberei byvoorbeeld vir 'n onderwerp, dat jy sal seker maak dat jy het jou eksamenriglyne. So jou eksamenriglyne, ek gaan dit net gou vlugtig, dat ek net gou daar is, hy. Jou eksamenriglyne, onthou die eksaminatore gebruik jou eksamenriglyne wanneer hulle jou vraestel saamstel. So as jy kyk by voortplanting in vertebrata, jy moet ken uitwendige bevrugting, ek wil net gou hier, kom ons doen, underline, jy moet uitwendige bevrugting ken, jy moet inwendige bevrugting ken, jy moet ovipaar, ovovivipaar, vivipaar, die verskillende strategieë ken, jy moet 'n amniotiese eier, sy bou en funksie ken, die verskil tussen prekosiële en altrusiële ontwikkeling en ouer sorg. So dit is wat hulle vir jou kan vra in die eksamen. So jy gebruik jou eksamenriglyn wanneer jy voorberei vir 'n enige deel. Ons gaan net gou weer terug na ons PowerPoint, so dit sal jou vraestel 1 wees en ek hoop teen die tyd dat jy weet presies watter onderwerpe in vraestel 1 geassesseer sal word. As ons kyk na die verspreiding van onderwerpe vir vraestel 2, en jy hoef nou nie angstig te wees, waar kan ek dit kry nie, wat ek wel sal doen, as die opvoeders wat vandag hier in hierdie sessie is vir my, net die eerste dag van die kwartaal vir my
e-pos of 'n WhatsApp kan stuur, dan gaan ek hierdie gedeelte, hierdie PowerPoint ook met hulle deel, sodat hulle dit met julle kan deel. Vraagstel 2, onderwerpe vir vraagstel 2, daai sal wees jou DNA, RNA, proteïen sintese, en daar kan jy sien, as jy vinnig daar kyk, dit sal wees 27 punte, meiose 21 punte, genetika en oorerwing 48 van jou 150 punte, en in die ampere derde van jou vraagstel 2 sal wees evolusie. So as regtig as tyd nie aan jou kant is, maak seker jy spandeer genoeg tyd aan al hierdie onderwerpe, en soos ek gesê het, gaan na jou eksamenriglyne en jy merk af elke keer wanneer jy 'n onderwerp voltooi het, maak werk dit af in jou eksamenriglyn. Jou formaat van jou eksamenvraestelle, graad 12 teen die tyd behoort jy dit goed te ken. Jou vraestel einde van die jaar gaan presies lyk soos jou interne vraestelle. Daar sal twee afdelings wees. Afdeling A, dit is nou 50 punte, dit is nou jou meervoudige keuse, die A, B, C, D, 1.2, jou biologiese terme, 1.3, jou kolom 2, daai by jy beskrywing het en jy 2 items, en dan sal daar ander onderafdelings ook wees. Maar al dit sal wees 50 punte, en dit is waar jy gewoonlik jou punte kry. Want meeste van hierdie vrae, soos jou 1.2, is almal basiese kennis. Jy moet dit ken. Hier is waar jy jou punte kan kry. Dan het jy afdeling B, vraag 2, hy kan verskillende, onthou, ongelukkig in lewenswetenskap, is dit nie vraag 2 is hierdie onderwerpe en vraag 3 is die onderwerpe nie. Enige van die onderwerpe kan in vraag 2 gevra word, en enige van die onderwerpe vir vraagstel 1 kan in vraag 3 gevra word. En albei vraag 2, sowel as vraag 3, is dan 50 punte elk, en dit gee vir jou 'n totaal van 150 punte. Nou graad 12, dit klink baie maklik. Ek bedoel, as jy regtig wil 30% kry, dan moet jy 45 kry vir vraagstel 1 en 45 vir vraagstel 2, en dan slaag jy. Maar daar is nog so baie leerders wat dit nie kry nie. En dit kom neer na leerders wat hulle nie voorberei nie. So dis hoekom ek gou 'n bietjie tyd spandeer aan hierdie goedjies van vir sommige van julle is dit basiese kennis, julle weet dit. Maar jy sal verbaas wees hoeveel leerders wanneer hulle sit en voorberei nie weet watter onderwerpe is vraagstel 1, hoe lyk my vraagstel nie, en watter onderwerpe word geassesseer in vraagstel 2 nie. So bear with me as dit iets is wat jy alreeds ken. Reg. Dan gaan ons gou na die instruksies vir elke vraagstel. Nou, ek gaan nie deur al 11 instruksies lees nie. Ek gaan net gou vinnig na 'n paar van hulle kyk. Onthou, beantwoord alle vrae. So daar is geen keusevrae in lewenswetenskappe nie. Daar is vraag 1, 2 en 3 en jy moet al die vrae beantwoord. Onthou, jy kan dit in enige volgorde beantwoord. Maar ek stel gewoonlik voor, begin met vraag 1 wat bietjie makliker is, sodat jy meer confidence kan hê om vraag 2 en 3 te beantwoord. En dan baie belangrik, graad 12, nommer die antwoorde soos dit in die vraestel is. As die vraestel sê 1.1.1, moet jy nou nie gaan maak nommer 1, nommer 2, nommer 3, nommer 4 nie. Asseblief, onthou, dit is jou onderwyser, merk nie jou vraestel nie, dit is eksterne merkers wat merk, en hulle kan de mekaar raak as dit nie volgens die numeringstelsels is nie. Dan wil ek net gou by die derde punt. Hierdie is vir my so 'n belangrike punt. Wil net gou weer my highlight te kry. Bied jou antwoorde volgens die instruksies by elke vraag. Nou ek gaan, wanneer ons die vraag behandel, gaan ek kyk na die instruksies. So as hulle vir jou vra, beskryf gehoor byvoorbeeld, dan kan jy nie 'n vloeidiagram gee, timpanum, pyltjie, gehoorkanaal, pyltjie,
tympaniese membraan, pyltjie, gehoorbeentjies. Al is jou antwoord hoe korrek, jy sal 0 kry vir die vraag, want dit is nie volgens die instruksie nie. So die instruksie werkwoord, beskryf, noem, teken, dit is baie belangrik. Tabuleer. Ons sal later, wanneer ons die individuele vraag doen, sal ons wel daarby uitkom. En dan die ander is voor die hand liggend. En die laaste een, probeer jou Sondag handskrif, skryf netjies en leesbaar. Onthou, dit is jou opvoeder wat al die jare jou handskrif ken en weet presies wat jy skryf nie. Dit is eksterne merkers wat moet sin maak van jou handskrif. En hulle het honderde skrifte om te merk. So netjieser jy skryf, ek voel altyd, hoe meer tyd spandeer 'n merker om te lees wat jy eintlik skryf. Reg? Dan, net gou nog paar wenke voor ons in die vrae ingaan. Afdeling A het ek al reeds gesê, 1.1, daai is jou veelvuldige vraag en teen die tyd ken jy mos nou al die instruksie. Verskeie opsies, daar kan jy sien 4 opsies, jy kry 'n sin of 'n stelling en hulle gee vir jou 4 opsies. So hier gee hulle vir jou die klier betrokke by die regulering. Regulering van wat? Van sout. Nou is jy geneig om te sê regulering van sout, dit is mos aldosteroon. Maar hulle soek nie die hormoon nie, hulle soek die klier betrokke by die regulering van sout. So nou vra jy vir jouself en dit is hoe ek gewoonlik beantwoord. Is dit die pankreas? Nee. Is dit die hypothalamus wat aldosteroon afskei? Nee. Is dit die pituitêre klier wat aldosteroon afskei? Nee. Ek weet dit is die adrenale klier of die bynier. So my opsie hier is natuurlik D. So baie belangrik, in my antwoordstel gaan ek skryf 1.1.1D en moet asseblief nie skryf 1.1.1D adrenale nie. Jy volg nie die instruksie nie, want as jy kyk na die instruksie, verskeie opsies word as moontlike antwoord op die vraag gegee, kies die korrekte antwoord en skryf slegs die letter A tot D. Asseblief graad 12, moenie skryf D adrenale nie, dit is nie die instruksie nie, jy gaan punte verbeur, al is D die korrekte antwoord. So jy gaan skryf 1.1.1 D. So wanneer 'n veelkeusige vraag beantwoord word in afdeling A, soos ek nou gesê het, jy lees eers die vraag, jy lees die opsies, evalueer elke opsie, ek maak gewoonlik 'n kruisie of 'n regmerkie en dan kies jy die korrekte opsie en jy skryf slegs daardie letter neer. Ook gou voor ek verder beweeg, wil ek vir julle noem, sê byvoorbeeld jy het nou geskryf D, ek wil dit net gou 'n bietjie groter maak, jy het nou geskryf D, maar jy is onseker, jammer, is dit nou D of is dit C? Maar ek sal later terugkom en dan gaan ek dit reg maak. Maar nou vergeet jy om terug te kom. Nou staan jou antwoord daar D-C. Sodra jy 2 letters gee, maak nie saak of die eerste letter korrek is nie. Wat gebeur in die eksamen wanneer ons merk, dit word verkeerd gemerk. So asseblief graad 12, wanneer jy onseker is en jy het iets soos dit, gaan maar liever terug en krap vir C dood. Maak vir C heeltemal dood. Moenie 2 letters skryf nie. Reg, dan by 1.2, dit is gewoonlik ons biologiese terme. En hier onthou ons verwys na wetenskaplike biologiese terme vir elk van die volgende beskrywings. So weer eens graad 12, lees en ons gaan later sien wanneer ons by 1.2 kom, vir vraagstel 1 en vraagstel 2, gaan ek saam jou lees. Jy onderstreep die kernwoord en dan maak jy die korrekte
keuse. Wees ook versigtig vir woorde wat baie na aan mekaar is, soos glikagon. Onthou, glikagon is 'n hormoon. Glikogeen is 'n koolhidraat wat gestoor word. Leerders verwar glikagon, glikogeen en glikose baie met mekaar. Hulle verwar ook terme soos uretra, wat semen en urine uit die liggaam vervoer met ureter, koroïd, wat in die oog voorkom met korion, wat in die vrou voorkom, in die uterus voorkom, corpus luteum, wat vorm vanaf die graafse follikel, en corpus callosum, wat die twee hemisfere van die brein aan mekaar reg. So maak seker dat die terme wat so naas aan mekaar is, dat jy precies weet watter term behoor waar. Dan weer eens in 1.3, hulle gee vir jou, volg asseblief, hulle gee vir jou 'n instruksie. Skryf slegs A, slegs B, beide A en B, of geen een van die items. Nou, in kolom 1 gee hulle vir jou 'n beskrywing. In kolom 2 gee hulle vir jou 2 items. Jy moet kyk of hierdie items pas by die beskrywing in kolom 1, en dan gebruik jy daardie 4 om dit te beantwoord. So kom ons kyk by voorbeeld in 1.3.1. Hulle sê 'n plantverdedigingsmeganisme. Nou as jy gekyk het in jou, en jy het nou teruggegaan na jou eksamenriglyn, ek wil net gou vir jou wys, as jy, waar is plante? Daarso, as jy gekyk het, plantverdedigingsmeganismes in jou eksamenriglyne. Daar is 2 plantverdedigingsmeganismes, chemikalie en dorings. So jy het geweet, daar is 2. Reg, so kom ons gaan kyk, ek vra om verskoning vir dit. Plant, is dorings 'n plantverdedigingsmeganisme? Yes, ek sal is chemikalie? Ja. So daar kan ek sien albei items pas by die stelling. So wat gaan my korrekte antwoord wees? Beide A en B. Kom ons kyk net na die volgende een. Funksie van die senuweestelsel. Reageer op stimuli, koördineer aktiwiteite. Beide A en B. Die placenta ontstaan, jy was nou nie goeie een nie, want al 3 van hulle is beide A en B. Maar dit is hoe jy, dit is jou denkproses wanneer jy vraag 1.3 beantwoord. Reg, kom ons gaan net gauw voor, en dan baie belangrik, ek moet dit vir jou neem. In vraag wat slegs 'n letter vereis. Jy sal sien by sommige vrae, dan sê hulle, skryf die letter neer van die deel. Moet jy net die letter gee, nie die letter en die naam nie. Jy gaan punte verbeur. Sekere vrae vereis weet dat jy die letter en die naam moet gee van dele, dan moet jy die letter en die naam kan gee. Reg, nou ons gaan dadelijk na ons vraag toe wegspring in vraagstel 1. Dit is die pakkie wat jy nou voor jou het. Ek wil dit net lekker groot maak, dat ons allemaal kan sien. En wat ek wel gaan vraag, graad 12, ek sien daar 10 van hulle. En onthou, ek ken die werk, jou onderwijser ken die werk. Jy deel van hier, van vandag is dat jy hierdie werk bietjie kan leer. Al stap jy ook net weg met jy 2 dinge geleer, dan was jou dag nie dan het jy nie jou dag gemors nie. So wat ek wel gaan doen, ek gaan nie vir jou 10 minute gee nie, want onthou, jou veel, as jy kyk na hierdie vraag, dis 2.11. So jy kan omtrent 20 minute hier aan spandeer. Maar 20 minute is dan nou te veel. Wat ek wel gaan doen, ek gee gou vir jou 5 minute. 8:27. So jy gaan lees, jy gaan die korrekte in jou boekie, gaan jy die korrekte antwoord omkring vir nou. Reg, want jy het ons nou nie 'n antwoordboek nie. En dan gaan ek saam met jou deur hierdie vraag werk. So spring weg, jy het 5 minute om hierdie 10 veelvuldige vrae gou te doen. En dan gaan ons saam daardeur werk.
terugtrek graad 12. Ons 5 minute is op. Kom ons kyk onmiddellik na die vrae en ons gaan saam daardeur werk en onthou wat ek gesê het, wanneer jy jou veelkeusige vrae beantwoord, jy lees die vraag in hierdie en jy onderstreep wat gevra word. So kom ons kyk. Watter deel van die brein? So onthou, ons is by die brein, nêrens anders nie. Nou reeds mee vir jouself sê, die brein is die cerebrum, die cerebellum, jou medulla oblongata, jou rug, reg, beheer, hartklop. So watter gedeelte beheer hartklop? So kom ons kyk, is dit die hypothalamus? Nee, dit weet ons is temperatuurregulering. Ek wil net dit gou kleiner maak. Is dit die cerebrum? Nee, dis jou hoër denkprosesse. Is dit jou cerebellum? Nee, dit is balans. Is dit my medulla oblongata? Ach jammer. Wat gaan vandag met my aan? Is dit my medulla oblongata? Ja, dit is my medulla oblongata. So wat is my opsie? My korrekte antwoord is D. En ek hoop almal het D daar gekry. En so in jou antwoordboek gaan jy skryf 1.1.1 D. Niks anders nie. Reg, kom ons gaan na 1.1.2 toe. Watter een, so as net een uit die vier het, van die volgende hormone, so dis 'n hormoon waarna ons kyk, berei die liggaam voor vir 'n noodtoestand. Nou jy kyk nie eers na jou opsies nie, alreeds weet ek in my brein nood, adrenalien. So, weer eens, werk ek deur, dis nie ADH nie. ADH is water, dis nie testosteron nie, want dit is die manlike hormoon. Dit is, ek dink dis adrenalien, ek weet dit is die TSH nie, want dit is steroïdstimulerende hormoon. So my enigste korrekte opsie is, ek vat hom net daar, adrenalien. En so my korrekte antwoord vir 112 is C. Ek hoop ons doen nog goed daar. Onthou, as jy 'n vraag het, vra dit in die chat. Weereens, watter een van die volgende verwys na die proses waar sperms en ova geproduseer word. So is nie net sperms nie. Sperms weet ek is spermatogenese, ova weet ek is oogenese. In die testis en die ovarium. So dit is die proses waardeur gamete gevorm word. So ek weet alreeds is die oogenese nie, want dit is net ova, dis nie spermatogenese nie, want dit is die vervaardiging van spermselle, dit is nie ovulasie nie, dit is die vrystelling van 'n ryp eiersel, so my korrekte antwoord is gametogenese. So sal my vraestel lyk, maar my antwoordboek gaan ek skryf 1.1.3, A, gametogenese. As ons kyk na 114, ons lees, sentrale senuweestelsel, waaruit bestaan dit? Ek weet, in my boek, in my skryfboek, en toe ek voorberei vir my eksamen, het dan my eksamenriglyn gestaan, sentrale senuweestelsel bestaan uit die brein en die rugmurg. So bestaan dit uit kraniale en spinale senuwees? Nee, dit is my perifere senuweestelsel. Staan dit uit autonome en perifere? Nee. Bestaan dit uit kraniale senuwees van die brein? Nee. Dit is my brein en my rugmurg. So my korrekte antwoord is 114D. Dan kom ons by 115. Nou, hier sê hulle vir my, vraag 115 en 116 is op die diagram van die menslike en jy onderstreep altyd wat vir jou gegee word, die menslike manlike voorplantingsstelsel. So jy weet al reeds, as ek net moet invul voordat ek na my vraag kyk, dan weet ek op hierdie diagram, daai is my blaas. Sal blaas nou so groot wees. Kom ons maak vir blaas kleiner. Hierdie ene weet ek, nommer 2, is my
vir kleure. Nommer 3 weet ek is my epididymis. Ag jammer, epididymis. En as ek na nommer 4 kyk hier op hierdie diagram, dan dui dit my skrotum aan. So ek weet, ek verstaan al reeds die diagram. Nou is dit maklik as ek na die vraag kyk. Watter genommerde dele? So, hulle wil weet watter genommerde deel is verantwoordelik om die temperatuur 'n paar grade laer as liggaamstemperatuur te hou. Dis nie my blaas nie, dis nie my koperklierie, dis nie my epididymis, dis wel my skrotum. So my genommerde deel is nommer 4. Sien jy nou maklik is dit as ek so werk? Ag nee, Michelle, jammer vir dit. My genommerde deel is nommer 4. So my antwoord is 115D. Maar as ek nou nie dit ingevul het nie, nou moet ek eers sin maak, is dit 1, 2, 3 of 4. Reg, nommer 6 is nog steeds op die diagram. Ek wil weet watter genommerde deel dra by tot die ontwikkeling van volwasse en beweeglike sperm. So as ek kyk by nommer 116, dra my blaas by tot dit? Nee. Dra my koperklier by tot beweeglike sperm? Yes. Dra my Jammer. Ek het hier 'n foutjie gemaak. Hierdie is nie my blaas nie en ek het gehoop iemand sal. Ek kyk, daar sit my blaas met my ureter. Nommer 1 is my prostaat. Sien jy hoe maklik is dit om 'n foutjie te maak vir al hier by die mans, re? As ek daar gou gekyk het, daar's my 3 kliere, my koperklier, my seminale klier en daar is my prostaatklier. So dra my prostaatklier, yes, dra my koperklier, want onthou hulle gee voedingsstowwe, slijm, alkalis of vloeistof by. So dit sal wees 1, 2 en my epididymis, ja wel, want hulle vra volwasse sperm en onthou, wat doen ek? Kom ons gaan net gou hier, volwasse sperm, waar word my sperm ryp in my epididymis? So my antwoord 1, 2 en 3 dra wel by, so my korrekte antwoord hier is 116. B. Ek hoop ons het daai enetjie gekry. As jy dit nie gekry het nie, weer eens gaan terug na jou diagram toe, maak seker jy het die korrekte byskrifte daar. Reg, dan kom ons by 117. Tydens 'n ondersoek is 'n man in 'n lugdigte kamer geplaas. Sensors is gebruik om sy asemhaling, so wat het ek asemhaling en hartklop te monitor. Die ondersoekers kon die omgewingstoestande in die kamer verander. Na 30 minute het die man se asemhaling en hartklop het toegeneem. Die ondersoekers het die omgewingstoestande in die kamer verander deur, so onthou het nou begin vinniger asemhaal. En wanneer begin ons vinniger asemhaal? As ons wel ons homeostatiese meganismes van koolstofdioksied, dan weet ons wanneer koolstofdioksied vlakke te hoog is, wil ons ontsla raak daarvan. Het hulle die humiditeit verlaag? Nee. Het hulle die ligintensiteit? Dit het niks te doen met ons asemhaling nie. Het hulle die hoeveelheid koolstofdioksied in die lug verhoog? By C en die hoeveelheid suurstof in die lug te verhoog. So as ons daar kyk, hulle het begin vinniger asemhaal, so my korrekte antwoord daar sal wees C. Dan het ek weer 2 diagramme, verteenwoordig die dele van die oog vir akkommodasie, baie belangrik. Ons weet daar's 2 meganismes in die oog. Die een is vir
Jammer, net gauw, graad 12. Die een is vir people mechanisme en die ander een het te doen met akkommodasie. En akkommodasie weet ek, dis my lens wat verantwoordelik is. Dit is my suspensoriese ligamente en my die hond. As jy net gou kan aanhou graad 12 wat ek net Max. Hy wil nou saam lewenswetenskap doen. 118. So kom ons kyk. Die volgende stellings word gebruik om oogakkommodasie te verduidelik. So baie belangrik, jy moet weet by oogakkommodasie, wat is betrokke by oogakkommodasie? Ek weet, daar's drie goed betrokke. My lens is betrokke, my suspensoriese ligamente is betrokke en my ciliaar spiere is betrokke. So kom ons kyk, word gebruik om oogakkommodasie te verduidelik. So as ek mooi hier kyk, wat het wel gebeur? Het my ciliaar spiere, as ek daar kyk, my suspensoriese, hier kan ek sien, wat het gebeur? My suspensoriese ligamente het verslap, so hulle het nie styf geword nie. So ek vat weer eens my pen, my ciliaars, as hulle verslap, dan wat gebeur met my ciliaarspiere? Hulle trek saam, spanning op die lens neem af, lens word meer konveks, daar kan ek sien, en die brekingskrag van die lens neem toe. So 1, 4 en 5. Hou verband met die diagram, want as ek mooi daar kyk, ek het 'n mooi ronde lens, so dit sal wees by 1-1, as ek nou besig met 1-1-8, dit sal wees as ek daar kyk 1, 4 en 5, so my korrekte antwoord daar, jammer, my korrekte antwoord daar sal wees C. So jy moet, kan jy sien graad 12, jy moet sin maak van die diagram. In hierdie geval kan jy sien die lens is mooi rond. Daar wys ek vir jou uit 'n mooi ronde lens. Op die diagram kan ek ook sien my ciliaar, jammer, my suspensoriese ligamente het verslap. En ek weet, my suspensoriese ligamente en my ciliaar spiere werk antagonisties. Wat beteken daai mooi term antagonisties? Teenoorgesteld. As die een saamtrek, sal die ander een verslap. Reg, as ons kyk 119, ons amper daar, watter een van die volgende hormone, so wat 'n hormoon beheer metaboliese tempo, en dit behoort ek te weet, dis nie testosteron nie, dit is by die man, glikagon het te doen wanneer ek laag bloedglikose vlak het. Ester, is dit tiroksien? Nou suk onseker. Is dit estrogeen? Nee, dit het te doen met my endometrium in die vroulike voorplantingsstelsel. So die enigste korrekte opsie is tiroksien. Ag, wat doen ek? Is tiroksien, so my antwoord vir 119 is C. En dan by nommer 10, ons laaste een, wanneer daar 'n afname in die menslike liggaamstemperatuur is, watter van die volgende toon die korrekte reaksie deur die kapillêre bloedvate in die vel? So onthou, daar is 'n afname, dit wil sê dis koud, reg? Gaan my bloedvate wyer word. Want onthou, as my bloedvate wyer word, gaan meer bloed na die oppervlak toe kom. Dit wil sê meer hitte gaan verloor. Wil ek meer hitte hê? Nee. So hierdie een, my bloedvate verwyd, is al weet ek is al klaar nie korrek nie. Gaan my bloedvate vernou? Ja, hulle gaan vernou. Want onthou, as hulle vernou, gaan minder bloed na die vel toe gaan. So gaan daar meer bloed? Nee, daar gaan minder bloed na die vel toe gaan. So wat is my korrekte opsie? Dis, wat is die 4? Is daar die ene?
So my korrekte antwoord vir 1/1/10 is D. So ek gaan net gou vinnig graad 12 vir julle doeleindes. Kom ons doen dit. Daar is die korrekte antwoorde vir 1.1. Jy merk jou eie werk en wel gedaan aan die wat wel 10 uit 10 gekry het. Wel gedaan. En al het jy 1 reg gekry, het jy vandag iets geleer. So kom ons kyk net gou vinnig, daar is my korrekte antwoorde. En weer eens graad 12, ek weet jy sit net met die vraag, maar ek sal die eerste dag van die kwartaal, sal ek wel die memorandum vir die opvoeders stuur, dat hulle dit met julle kan deel. Kom ons gaan verder. Reg, nou kom ons by 1.2 ons biologiese terme. Nou hierdie is sommer baie lekker maklik. Weereens, ons het 9 hier, so ek gaan jou net 4 minute gee. Kom ek gee gou vir jou 4 minute. Weereens, jy lees, jy onderstreep, jy skryf die korrekte antwoord neer en dan merk ons dit lekker saam. Reg graad 12, ek weet dit is min tyd wat ek wel vir julle gegee het, maar kom ons gaan gou vinnig daardeur. En weer eens, wanneer ek hierdie vraag doen, het jy jou potlood, jou lineaal of jou highlighter. Ek sê altyd voor, as jy einde van die jaar gaan skryf, maak seker jy het 'n highlighter, dat jy lekker goedjies kan highlight wat vir jou uitstaan. Reg, so kom ons kyk. Hier wil hulle weet, en hier moet jy baie versigtig lees. Die strategie deur die ouers, weereens, ek wil net gou dit, lekker onderstreep, die strategie deur die ouers, waar voedsel en beskerming voorsien word. So watter strategie, onthou hierdie verwys na voorplanting en vertebrate, watter strategie word deur ouers gedoen, waar voedsel en beskerming voorsien word. Nou, ek gaan baie eerlik met julle wees, toe ek eerst hierdie vraag gelees het, toe lees ek net strategie, voedsel word voorsien. So, dit beteken, hy kan nie homself voed nie, dis altruïstiese ontwikkeling. Asseblief graad 12, hierdie korrekte antwoord is ouersorg. Dis 'n strategie deur die ouers. Onthou, prekwasiaal en altruïstiese ontwikkeling is die tipe ontwikkeling in die embryo, hoe die jongeling ontwikkel, nie die strategie deur 'n ouer nie, reg? So nommer 1.2.1 is ouersorg. Reg, kom ons kyk na nommer 2, afskeidings. Hulle word in klein hoeveelhede deur endokriene kliere geproduseer. So my antwoord daar is hormone. 1, 2, 3. Hulle soek die vloeistof rondom die ontwikkelende fetus in die uterus. En dit is die amnion vloeistof. Nou weer eens hier wil ek net gou 'n tydjie neem, want ons kry dit baie einde van die jaar. Ek vra om verskoning. Dit is die amniotiese of vloeistof. Daar is hy. Die vloeistof is die amniotiese vloeistof en nie die amnion nie. Onthou, die amnion is die membraan. Dan kom ons by 1, 2, 4. Hulle soek 'n planthormoon, nou weer eens, daar moet my cerebrum al oortyd werk, as net 3 planthormone wat ek moet ken as 'n graad 12. So my antwoord kan net wees, auxine, gibberelline of abscisinsuur. Ontkieming van sade, en daar weer eens gaan my cerebrum, dit kan net wees gibberelline. Nou ek weet van hierdie terme is baie moeilik om uit te spreek, onthou, ons is nie so streng op spelling nie, maar wanneer ons jou woord uitspreek, dan moet dit klink soos gibberelline. Ons gaan nou nie verkeerd merk as daar net 1 B of 1 L is nie.
'n struktuur, hulle soek 'n struktuur in die kop van 'n sperm. Voor in my geestesoog moet ek nou al hierdie sperm weet. Die kopgedeelte het 'n akrosoom, 'n nukleus in, wat ensieme bevat. So my antwoord kan net wees, akrosoom. Die funksionele gaping waar 'n senuweeimpuls oorgedra word van een neuron na die volgende, en daai is my sinaps. Ek sal nou die korrekte spelling van hierdie woorde vir jou gee, dan kan jy jou merk. Hulle soek 'n vloeistof wat afgeskei word deur die testis en die kliere. So wat is daai vloeistof? Semen. Nie alkaliese vloeistof nie, die vloeistof deur die testis, want onthou die testis gaan die spermselle afskei, die geassosieerde kliere gaan die seminale vloeistof bysit, so die hele vloeistof word dan genoem semen. Nommer 8, uitskeiding van die endometrium met 'n onbevrugte ovum. So die endometrium breek af, geen bevrugting het plaasgevind nie en dit word uitgeskei, dit is menstruasie. Dan het ons 'n beskermende membraan in die kornea van die oog bedek. En hierdie een vergeet leerders altyd, dis die konjunktiewe. Reg voor in die oog, die membraan wat die oog beskerm, is die konjunktiewe. So ek gaan net gou vinnig vir julle, daar het ons die korrekte spelling van 1.2, ouersorg, hormone, amnion vloeistof of die amniotiese vloeistof, gibberelline, akrosoom, sinaps of 'n sinaptiese spleet, ek stel voor jy leer net sinaps, semen, menstruasie en konjunktiewe. Ek hoop julle kon dan 'n paar punte hier kry by 1.2. Alles het 1 uit 9, het jy een ding vandag geleer. Wees trots op jouself, lekker tap your shoulders. Reg, ons gaan voort, want ons moet nog by, kom ons gaan by 1.3 vinnig. Nou weer eens, wat moet jy aandui? Is dit op A, slegs B, beide A en B of geen een? So my antwoorde kan niks anders by die 4 wees nie. En onthou reg aan die begin het ek vir jou gesê, jy lees die beskrywing, afskeidings word in 'n buis van die liggaam vrygestel. So die afskeidings word in 'n buis, waar endokriene kliere word direk in die bloed afgeskei, so dis nie dit nie. Eksokriene kliere, soos my sweetkliere, speekselkliere, word in buise afgeskei, so daar kan jy sien, B is van toepassing, as ek net daar gaan, so wat gaan my antwoord wees? 1.3.1, slegs B. 1.3.2, kleinkies, nou daar kan jy sien, dis nie die ouersie, kleinkies ontwikkel en word gevoed in 'n amniotiese eier wat in die moeder se liggaam behoue bly. So die eier bly in die moeder se liggaam. Ek gaan kyk na my items. Vivipari weet ek, dit is nie 'n eier nie. Dit word nie gevoed in 'n amniotiese eier nie, maar dit word gevoed deur die plasenta, so dis nie vivipari nie. Ovipari, nee, die eier word buite die wyfie se liggaam gelê, so ek kan sien nie een van hierdie twee items is daarop nie, so my antwoord vir 1.3, as ek net hier kan gaan, gaan dan wees geen een. Reg. Kom ons gaan na 1.3.3 toe, verhoog die deurlaatbaarheid, die deurlaatbaarheid van die nierbuisie vir osmoregulering. So deurlaatbaarheid, nierbuisie vir osmoregulering. Dit wil sê, wanneer word my
nierbuisies meer deurlaatbaar. Wanneer ek minder water in my liggaam het, en as ek minder water in my liggaam het, moet ek mos meer water absorbeer. En watter hormoon gaan laat ek meer water absorbeer? ADH, maar gaan dit minder ADH wees? Nee, want as ek minder ADH het, dan gaan my nierbuisies nie deurlaatbaar word, dit wil sê meer water gaan uitgesky word. As ek meer ADH het, kom ons kyk gou, meer ADH maak my nierbuisies meer deurlaatbaar, dit wil sê meer water word geherabsorbeer, so my korrekte antwoord hier is slegs B. B is my korrekte antwoord en my antwoord is dan. So as ek kyk 131, gaan wees slegs B, 132, geen 1 en 133 gaan wees slegs B. Reg, dan kom ons by 1.4. Die diagram nou baie belangrik. By elke vraag graad 12, voordat jy by die diagram in die vraag kom, is daar 'n stelling, ons noem dit die stem. Die diagram stel die vroulike voortplantingsstelsel voor. So weer eens, ek maak sin van my diagram. Ag, kom nou voortuin. So A sal wat wees? Wat dink julle sal A wees? Skree daar uit vir jou opvoeder dat hy kan hoor. A sal wees die fallopiese buise, of die fallopiese buis, dis 1. B, wat sal my byskrif B wees? Dit sal wees my ovarium. Jy kan maar lekker somme uitskree daar in die klas vir jou opvoeder. Wat sal C wees? Kom ons hoor. C sal wees my uterus. Nou hier moet jy, ja, ek praat nou somme Bolly. Sien jy hoe Bolly praat ek? C sal wees my cervix. D sal wees my vagina, en E sal wees my uterus. Nou, hier moet jy baie versigtig wees. As die pijltjie daar was, dan was hy my uteruswand. As hy reg mooi op die lijn was, dan was hy my endometrium, maar hy is in die holte, so hy is my uterus. So nou weet ek, dit is my, hulle kan net iets oor, hulle sal nie vir jou byskrifte gee, as daar nie iets oor die byskrifte gevra word nie. Nou vra hulle vir my, identifiseer deel A. Ek het dit op my diagram, dis my fallopiese buis of buise van fallopius. Hulle vra vir my, identifiseer deel C en daar het ek het klaar, cervix. Maar asseblief graad 12, moet dit nou nie in jou vraestel skryf, maar vergeet jy om dit op jou antwoordstel te skryf nie. So A, fallopiese buis en C, my cervix. Weer eens, gee die letter. Kom nou voor, dankie. Pas jou highlighter. Hulle soek net die letter, nie 'n naam nie. Sodra jy 'n naam gee, gaan dit verkeerd gemerk word. Die letter van die deel waar elk van die volgende plaasvind. Nou, waar in die vrou vind my ose plaas? Ons weet dit is in die ovarium, so wat is my korrekte antwoord hier? My korrekte antwoord sal wees B. Waar vind bevrugting plaas? Ek weet, onthou hier word die eiersel geproduseer, het word deur ovulasie vrygestel, dit beweeg in my fallopiese buis totdat dit 'n spermsel ontmoet. So waar vind bevrugting plaas? In my fallopiese buise, wat ek weet A is, so my korrekte antwoord hier is A. Vra net om verskoning. Reg, noem twee funksies van deel E. So kom ons kyk daar, wat is deel E? Deel E is my uterus. Nou, wat is die twee funksies? En jy moet dit noem. So beteken nie, jy moet sinne skryf nie. Jammer, ek wil gauw hier gaan. Noem, my werkwoord, my instruksie is noem twee funksies van deel E. So as ek kyk na deel E, dit is of vir implanting, dit is vir beskerming en die ontwikkeling van die embryo. So, onthou, ek kan net sê,
So as ek nou 'n leerder is in my boek, jy moet dit net noem, dan gaan ek net skryf vir inplanting van embryo, nog 'n funksie vir die ontwikkeling van die embryo. En daar's my twee funksies. Reg, 144, hulle vra daar vir my, noem die kliere wat voedingsstofryke vloeistof vir die sperm afskei om deel A te bereik. So wat is die kliere wat vloeistof vir die sperm afskei? So is nie wat sperm afskei nie, en die kliere sal wees, dit kan of wees my seminale vesikel, of my prostaatklier, of my kouperklier. Een van daardie drie kliere sal my voedingsstofryke vloeistof afskei. Ek hoop julle het hierdie antwoorde in graad 12. Reg, kom ons beweeg aan. Dan kom ons by vraag 1.5. Weereens, jy maak sin van wat vir jou gegee word. So ons diagramme verteenwoorde afwykings of gebreke in die menslike liggaam. Nou hier is 'n afwyking in die oog. Nou al klaar kan ek sien hierdie afwyking, die as ek daar kyk na die ligstrale val voor die retina. So daai noem ons bysientheid, reg, of myopie. So weer eens, as ek nog goeie graad 12 leerder is, dan gaan ek om daar bysientheid. Reg, hier kan ek sien, hier is my keel en die tiroïedklier is vergroot. So hierdie afwyking is wat ons noem goite. Hier het ek 'n oor en ek kry 'n inplanting. So hierdie is die afwyking, hier is doofheid. Hier meer as een fokuspunt, dit wil sê my kornea is onegalig en dit sal wees astigmatisme. So as ek al klaar my afwykings bygeskryf het, maak dit vir my baie maklik. Identifiseer die volgende wat in diagram B. So nou kyk ek na diagram B. Normale tiroïedklier vergroot, weet ek is my goiter. Wat noem ons die afwyking? Ek het dit al reeds geïdentifiseer graad 12, dis goiter. Die moontlike oorsaak in die dieet vir hierdie afwyking. Jammer, ons gaan gou daarna in die dieet. So hulle vra nie wat is die oorsaak, onthou oorsaak sal wees, hy vergroot as gevolg van te min tiroksien, maar wanneer kry ek te min tiroksien? Vra om verskoning, dit wil sê ek het geen gebrek aan jodium. Noem die visuele defek wat voorgestel word in diagram A. Dit sal of wees bysientheid of myopie. Myopie is so, kan nie die naam onthou nie, bysientheid of versientheid. Ek kan versien of ek kan naby sien. Want onthou, ons noem dit die nabysientheid, ons noem dit bysientheid. So hierdie een sal wees, A sal wees bysientheid. En dan D sal wees, of jy kan sê gehoorverlies of doofheid. Jy is of doof of nie heeltemal doofie of gehoor gestremd, enige een van daai sal aanvaar word of gehoorverlies. Gee 'n moontlike oorsaak vir die beeld wat op meer as een fokuspunt in diagram D. Wat is die gevolg van astigmatisme? Ons weet dit is wanneer, jammer, waar is ons nou by 1.5.3. Die kornea het 'n onreëlmatige vorm. Wanneer hierdie gedeelte onreëlmatig is, hy lyk amper soos 'n rugbybal, hy is onreëlmatig, hy sien mooi egalig nie, dan het jy meer as een fokuspunt. Noem die gebrek wat behandel word met kogleaire implanting soos getoon 1.5.4. Ons het al reeds dit gedoen. Jammer, waar is ek? Ek vra om verskoning hier. Ek sien jy,
ek lees ook nie lekker nie. Noem die visuele defek wat voorgestel word deur D. Dis D. Hierdie antwoord is astigmatisme. Sien jy hoe maklik dit is om 'n fout te maak graad 12? Gee oorsaak van dit onreëlmatige vorm van die kornea. Die gebrek by C hier is of doofheid of gehoorverlies of gehoorgestremdheid. Dan by 155. Weereens wil hulle weet, noem die afwyking, wat my highlighter, hulle afwyking, wanneer die lens ondeursigtig of melkerig raak. En daai weet ek, daai afwyking noem ek katarakte. Wat behandel word deur 'n grommet in die timpanum te plaas, daai sal wees middel oor infeksie. Nou middel oor infeksie, opbou van vloeistoffe in die middeloor en dit word behandel deur grommet of daai dreineringsbuisies, soos reg Afrikaans wil praat, in die oordrom of die timpaniese membraan te plaas sodat hy vloeistof kan dreineer. En daai het ons 155 behandel. Kom ons kom by vraag 2. Ons het nog vraag 2 en vraag 3 van vraestel 1 oor. Dan gaan ons 'n kort blaaskans vat voordat ons na vraestel 2 beweeg. Onthou, hierdie is maar net 'n paar vrae. Dis nie al die moontlike vrae nie. Dis 'n paar vrae om jou regtig net 'n proebordjie te gee hoe om voor te berei vir die eksamen. Reg, as ons hier kyk, weer eens het ek my highlighter, voordat jy verder eens na die vraag kyk. Ek het 'n diagram en wat stel dit voor? Twee menslike gamete. So as ek na hierdie gameet 1 kyk, dan weet ek alreeds en ek skryf hom daar langs aan, hy is 'n spermsel. As ek na hierdie gameet kyk, dan skryf ek daar langs aan, hy is 'n ovum. Of jy kan die term gebruik eiersel. Maar wees versigtig, is nie 'n eier nie. Want ek onthou ons kry ook 'n amniotiese eier. As jy gaan gebruik eier, dan moet dit wees eiersel. Jy kan eiersel gebruik of ovum. Maak weer een sin van jou diagram. As ek hier na my spermsel kyk, hierdie weet ek is my kopgedeelte. Daai sal my akrosoom wees. So A sal wees my selkern of my nukleus. B weet ek is die middelgedeelte. En hy bevat gewoonlik my mitokondrie. Hè? Of hy is my middelgedeelte en dan weet ek dit is my ster. Hulle vra dit nou wel nie, maar ek sit dit vir my eie doeleindes in. Dan weet ek in my eiersel. Daar is ons. Reg, kom ons gaan voort. Het ek net gauw hier. Ek sien ons is nou weer aanlyn. Ons het gevra die funksie van laag C. En ek het gesê is vir beskerming van die eier. Dan vra hulle verduidelik die rol wat deel B speel om die kans op bevrugting te verhoog. Nou weer eens graad 12. Onthou my woord die is verduidelik. So ek moet 'n rede gee vir my antwoord. Wat deel B? Nou onthou deel B is die mitokondrie in my middelstuk om bevrugting te verhoog. So wat bevat deel B? Dit voorsien energie vir beweging. Daar kan jy sien, deel B voorsien energie vir beweging. Dis my twee punte en kyk altyd na die punte toekenning. Beskryf die belangrikheid van die kromosoomgetal van deel A. So wat sal die kromosoomgetal wees? Deel A is haploïd of ons kan sê het 23 kromosome. Maar ons moet sê hoekom dit belangrik is. Om te verseker dat die sigoot na bevrugting 'n diploïde getal of 46 kromosome sal hê.
En dan hier vra hulle vir ons gebruik 'n vloeidiagram. Nou die instruksies sê 'n vloeidiagram so ons kan om die korrekte volgorde te gee van die ontwikkelingsstadia van 'n bevrugte ovum tot die fetus. So my bevrugte ovum begin mos natuurlik by my sigoot. So ek gaan vanaf my sigoot, pyltjie, dan gaan ek mos nou my pyltjie in hê. As ons net daar, kom ons kyk gou waar ons 'n pyltjie kan kry. Daar het ek my pyltjie. Na my sigoot het ek my marula. Na my marula, ag kom ons gaan net gou vinnig hier na die antwoorde toe, dan sal dit net makliker wees. So ek het my sigoot, my marula, my blastula of my blastocyst vir 2 punte. Reg, en ek moet dit in die korrekte volgorde. Nou, dit is altyd wanneer ek 'n vloeidiagram sal gebruik. Want die instruksie het vir my duidelik gesê, gebruik 'n vloeidiagram. Reg, wees versigtig graad 12 vir blastocyst en nie blastocyt nie. 'N blastocyt is 'n sel binne in die blastula. So blastocyt is verkeerd, bly maar by die woord blastula. Reg, dan gaan ek, moet net nie weer neek nie asseblief, hier haak die ding nou weer vas. Ons gee dit net gou 'n bietjie tyd. Ek weet nie wat vandag met hierdie aangaan nie. Vraag graad 12, om tyd te bespaar, gaan ek nie die vraag 2.2 doen oor die vertebrata voorplanting nie. Ons kyk gou vinnig na die refleksboog, want weer eens, daar word dit jammer, kry net gou my highlighter, dit stel 'n refleksboog voor, en onthou as ons na 'n refleksboog kyk, maak seker jy verstaan jou refleksboog, dis my dorsale wortel, boonste gedeelte, dis my ventrale wortel, so my neuron wat hier inkom, weet ek alreeds, sal wees my sensoriese neuron, bring het in, daar kan ek sien is my synaps, so B sal wees my interneuron, en C sal dan wees my motoriese neuron. Reg, so kom ons kyk na die vraag, wat is 'n refleksboog? Nou as ek baie mooi kyk na wat 'n refleksboog is, dan sien ek, as ek hom moet beskryf, dis die pad waar langs 'n senu impuls. Want onthou, die inligting in neurone beweeg met impulse. Soos die pad waar langs 'n senu impuls beweeg vanaf die reseptor na die effektor om 'n refleksaksie te bring. So jy moet aandui die pad vanaf die reseptor na die effektor, dit is 1 punt. En onthou, dit is vir 2 punte, so die pad van senuweeimpulse vanaf reseptor na effektor 1 punt, om wat teweeg te bring? 'N refleksaksie teweeg te bring vir die tweede punt. Verduidelik die effek op die refleksaksie wanneer neuron C beskadig word. So onthou die impuls kom hierna. So jy sal die impuls voel, want dit word geïnterpreteer, maar jy sal nie daarop kan reageer nie. Noem die afwyking as gevolg van die afbreek van die mielienskede. As die mielienskede afbreek, dan weet ons dit is veelvuldige sklerose, multiple sklerose. Reg, kom ons kyk gou hoeveel tyd ons het. Ek gaan 2.4, kan ek wil gou hierdie enetjie doen 2.5 en dan gaan ons 'n kort breek vat en dan sal ons terugkom. 2.5, weer eens, ons lees, ons haal ons highlighter uit. Die grafiek toon die hormonele verandering in die vroulike liggaam tydens swangerskap. So dis hormone wat aangedui word. So kom ons maak sin. Daar het ek my estrogeen,
het ek my progesteroon vanaf struktuur B. So aan die begin het ek progesteroon, so wat skei progesteroon af? Nou moet ek weet watter twee strukture skei progesteroon af. Ek weet progesteroon word heel eerstens afgeskei deur my corpus luteum, reg? En na 12 weke weet ek word progesteroon afgeskei deur die placenta. Neem dan daai rol oor. So kom ons kyk na die vraag. Identifiseer die volgende strukture A. Dit sal wees my corpus luteum van vanaf week 0 tot 12 van swangerskap. Van onthou, hulle het gesê tydens swangerskap. So die vrou is al reeds swanger. Is dit my corpus luteum en B sal dan wees my placenta. Noem die klier waar prolaktin geproduseer word. Nou moet ek weet wat is prolaktin. So as ek hier net gou dit highlight, prolaktin weet ek dis 'n hormoon wat die borsklier stimuleer om melk af te skei. Reg? So dit word afgeskei deur die pituitêre klier of die hipofise. So 250 sal wees my pituitêre klier of my hipofise. Verduidelik die hoë afskeiding van prolaktin na week 4. So wat onthou, prolaktin, die fetus is gebore na 40 weke en dan word borsmelk afgeskei om die babietjie te voed. Verduidelik die betekenis van die vlakke van estrogeen en progesteron wat teen die einde van swangerskap daal. Onthou, wat is die funksie van estrogeen en progesteron tydens swangerskap? Reg? Dit is om die endometrium in stand te hou, sodat die babietjie of die fetus kan ontwikkel. As dit afneem, wat gaan gebeur? Die endometrium, dit wil sê, dit is nodig om die endometrium te handhaaf tydens swangerskap. So hulle wil weet, waarom daal dit? Sodat die endometrium te daal sodat geboorte kan plaasvind. Dan het ons die effek wat die daling in progesteron vlak op die ovariale siklus het. Waarom is daar daling in progesteron vlak? Van die pituitêre klier word gestimuleer om FSH af te skei. Hoë vlakke van FSH stimuleer die produksie van weer eens 'n primêre follikel om 'n graafse follikel te ontwikkel sodat ovulasie kan plaasvind, sodat die siklus weer kan plaasvind. So jy gaan alles van die ovariale siklus, die hoë FSH, follikels ontwikkel, ovulasie vind plaas, gaan jy weer verduidelik. Ek gaan nou vra, dit is half, graad 12. Op hierdie stadium gaan ek vir julle 'n 15 minute blaaskans gee. Ons gaan weer kwart voor 10 gaan ons by mekaar kom. Dan gaan ons vinnig kyk na vraag 3 en dan gaan ons oor na vraagstel 2. Soos ek gesê het, ons gaan terugkom, ons gaan nou net gauw vinnig oor na vraagstel 2 toe. Reg, daar is ons terug, ons is by vraagstel 2 en ons onthou ons het al reeds vir jou gesê wat die onderwerpe vir vraagstel 2 is. So ek gaan nie weer die instruksies lees nie, wat ek wel gaan doen. Ek gaan net gou vir jou, ek sien ons het 10 veelvuldige, veelkeusige vrae, ek bly dink aan veelvuldige sklerose, veelkeusige vrae. Ek gaan vir jou gou 5 minute gee om deur daai vrae te werk, 111 tot 1110 en dan gaan ons gesamentlik deur daardie vrae werk. Reg, so as jy net gou vir my kan deurgaan, asseblief, 111 tot 1110.
en dan werk ons lekker saam daardeur. Reg, graad 12 kom ons kyk. Ek weet die tyd was 'n bietjie min, maar kom ons werk saam daardeur. Ek is net bevrees ons gaan uit tyd uit hardloop. So weer eens, ons lees altyd wat vir ons gegee word. So hier sê hulle, watter een van die volgende is die korrekte beskrywing van die vier selle wat deur my ose. So as ek daar kyk, die vier selle wat deur my ose vervaardig word. Nou ons weet my ose een sel verdeel om vier haploïde selle te vorm wat almal geneties verskillend is. So alreeds weet jy, jammer, ek vraag al, alreeds weet jy die selle is nie diploïd nie. So ek kan alreeds vir B en C uitskakel. So al wat oorbly is A, hulle is haploïd. Ja, die selle is haploïd wat gevorm word vir my ose. Is hulle geneties verskillend? Ja. Is hulle geneties identies? Nee. So my enigste korrekte antwoord is A. So as ek net my highlighter vat, my antwoord vir 111 is A. Reg, kom ons kyk na 112. Die diagram toon 'n sel tydens profase 1. Nou alreeds, weer eens, wat word vir my gegee? Daai is my spoelvesels, word vir my gegee. Y is my sentromeer, wat my twee kromatiede aan mekaar het. En Z is my homoloopaar. Reg, onthou Z is nie 'n bivalent nie. Ons gebruik nie die term bivalent nie. Bivalent is wanneer die twee homoloë kromosome oorvleuel. Hier oorvleuel hulle glad nie, so ons sal nie bivalent hieraan vaar nie. So dit is wat vir my gegee word op die diagram. Nou kyk ek na die vraag. Watter een van die volgende is die korrekte byskrifte vir X, Y en Z? Nou sien jy, omdat ek het al reeds gedoen het, maak het vir my makkelijk. X is my spoelvesel, so ek weet, al reeds kan ek my kruisie vat. X is nie my sentriool nie, is nie my sentromeer nie, so dis my spoelvesel. Y is my sentromeer, so kom ek kyk gauw. So daar is my korrekte enetjie, so daai een is ook verkeerd. Ag, ek vra om verskoning graad 12, dit raak nou baie frustrerend. So ons gaan en my korrekte antwoord daar sal dan wees C. En ek het my highlighter daar en daar is C. 112 C. Dan kom ons by 113. Watter een van die volgende is 'n biologiese belangrikheid van my ose. Nou alreeds, dit is basiese kennis wat ek moet weet. Waarom is my ose belangrik? Herstel dit verslete selle? Nee, dis 'n funksie van mitose. Is dit vir die produksie van gamete by mense? Ja. Is dit die produksie van somatiese selle? Nee. Dis mitose. Is dit verantwoordelik vir groei? Nee, dis mitose. So my enigste korrekte antwoord hier is B. So 113 B. Ons kyk na nommer 4. Hoeveel mRNA nukleotide kodeer vir 'n proteïen wat uit 120 aminosure bestaan? Nou alreeds moet jy weet, een aminosuur het 3 kodons, reg? 3 mRNA kodons. So 120 van hulle sal wees 120 maal 3 en dit sal vir my gee 360. So my antwoord is C. Ek hoop dit maak sin vir ons. Onthou 'n mRNA nukleotied is mos 'n stuk een stuk stofbasis met 'n ribose met 'n fosfaat. Hy's 1, né? En 'n aminosuur het 3 van dit, 3 mRNA kodons nodig. So 120 aminosure maal 3 sal vir my gee 360. Ek wil eintlik nie vraag
115 doen nie, want ek voel dit word nie meer hierdie twee word nie meer ge-X as irrelevante inligting en dit gaan julle net deur mekaar maak. So kom ons gaan na 116 toe. Spesiasie het plaasgevind, so ons nou spesiasie het wanneer twee bevolkings nie meer kan kruissteel en vrugbare nageslag voortbring nie. Dit is die gevolg van spesiasie, so kom ons kyk die ander. Bevolkings deur geografiese versperring. Maar onthou, dit het nog nie, dit is die begin van spesiasie. Hulle sê spesiasie het plaasgevind wanneer. So alhoewel dit die begin is van spesiasie, bevolkingsuitsterf, nee, so my korrekte antwoord is 1. As ek net dit kan doen, 116A. Ek hoop ons het daai ene gekry. Die kromosoom komplement in 'n sel van 'n individu wat 'n X-kromosoom van die vader. Onthou die pa het X en Y. Die ma het net 'n X, so die ma gee 'n X. As die pa ook 'n X gee, sal dit XX wees. En onthou ons moet 46 altesaam het, soos 44 en XX. Hoop dit maak sin vir ons. Dan 118, daar het ek 'n kruising, 'n dihibride kruising. Waarom is die kruising dihibried? Want ek het twee kenmerke waarna ek kyk. Ek kyk na die pelskleur. Daar kan ek sien pelskleur en pelslengte. Dit is hoekom dit 'n dihibride kruising is. Swart pels, groot B, is dominant oor wit pels. So ek weet om swart pels te hê, moet dit 'n groot B wees. Lang pels is dominant oor kort pels. Twee konyne is gepaar en daar gee hulle vir ons die gamete. Watter een van die volgende is die fenotipe van konyn 2? So kom ons kyk na konyn 2. Die gamete is 'n groot B, klein B, klein B. So groot B, so as ons kyk, dan is die moontlikheid, hy het gehad 'n groot B, as ek het net die langsaan kan gou sit vir my, hy moes dan gehad het, groot B, klein B, groot L, klein L. So as dit konyn 2 se genotipe was, wat was sy fenotipe? Groot B, 'n swart pels, so hy moes gehad het, swart pels, en jammer, swart pels en lang pels, swart en lang, so dit sal wees 118D, sal my korrekte, ach, kom ons doen dit, ek hoop, ach nee, Fortuin, nee, dit was nie wat ons moes gedoen het nie. Daar sê, my korrekte antwoord daar is D. Onthou ons moet terugwerk, dis die gamete. So as dit my gamete wees, het ek 'n groot B, ek het ook 'n klein B, ek het 'n groot L en 'n klein L. So dis my genotipe van konyn 2. As ek wil geweet het, wat is die genotipe, net om vir jou, van konyn 1, hy het net 'n klein B en hy het net klein L. Dit sal konyn 1 wees. Ek hoop ons kan terugwerk van gamete na die genotipe en dan van die genotipe na die fenotipe. Dis 'n oulike vraagie om jou dihibride kruisings te oefen. Watter een van die volgende is die moontlike genotipes van die nageslag van konyn 1 en 2? So as hierdie twee kruis, nou moet ek bietjie tyd spandeer en 'n kruising eintlik gaan doen van die gamete, dan sal ek sien die moontlike nageslag vir 119 is hulle kan klein B's het, sal wees A. Ag. Ek wil nou net my highlighter, ons sal nie nou tyd hê om die kruising te doen nie, maar wat ek wel wil hê graad 12 vir 119 is dat jy gaan en jy vat hierdie gamete en jy kruis hulle uit. Sit hulle in 'n pinne diagram.
bo en onder kruis hulle uit en kyk wat jou moontlikhede is. So hy hierdie vragie sou tydjie geneem het. Die 2 minute wat ek gesteel het by die ander vraag, kan ek dan meer tyd spandeer aan 119. En dan 1110, 'n vrou met bloedgroep A. So alreeds weet ek bloedgroep A, daar is 2 moontlikhede vir bloedgroep A. Sy kan of homosigoties wees, dan is dit IAIA, of sy kan heterosigoties wees, IAI, het met 'n man getrou en die 4 kinders met bloedgroepe gekry. So daar is die 4 kinders. Nou weet ons alreeds, om 'n kind met OO te kry, om hierdie kindjie te kry, is dit mos II. So die ma moes dan heterosigoties gewees het. Maak dit vir julle sin. Sy moes dan 'n I, net om gou hier te wees, sy moes dan gehad het I, A, ek gaan dit nou reg, met 'n klein I. Daai A moet mos nou daar bo staan, reg? Die genotipe van die man, so die man moes ook 'n klein I gehad het, reg? Om B te kry, moes hy dan gewees het ID, reg? Maar ek hoop hierdie enetjie maak ook vir ons sin. As hy onduidelik is, dan vra maar. Vra of vir my of vir jou opvoeder. So die 1U om daai kind te kry, het van die ma gekom en die 1U het van die pa gekom. Om hierdie kind te kry met genotipe B, moes hy 'n B gekry het. Hy kon dit nie van die ma gekry het nie, want die ma is bloedgroep A. So hy moes IB van die pa gekry het. Ek hoop dit maak sin vir ons. Reg, dan gaan ons na die biologiese terme. Ek gaan nie nou nog tyd afstaan nie, want se tyd is min, so ek gaan saam met jou daardeur lees. Die punt waar kromatiede tydens oorkruising oorvleuel. En wat sal ons daai punt noem? Dit is die chiasma. 1, 2, 2. 'n segment van DNS. Segment beteken 'n gedeelte van DNS wat vir 'n spesifieke proteïen kodeer. En jy kan maar lekker uitskree daar in die klaskamer, wat sal my antwoord daar wees? 'n Geen. Dan het ons 1, 2, 3, 'n fase voor seldeling, waar tydens DNA replisering plaasvind. Ag, hierdie ken ons almal. Wat sal daai fase wees? Skree lekker hardop dat jou onderwyser kan hoor. Interfase. 1, 2, 4, as ons daar kyk, genetiese materiaal wat gebruik word om die vroulike voorgeslagte op te spoor en daai sal wees, as ons daar by evolusie kan onthou, dit sal wees die mitokondriale DNA of DNS. Dan het ons by 1, 2, 5, is 'n patroon donker bande van genetiese materiaal en dis uniek aan elke individu. Wat sal 1, 2, 5 wees? 1, 2, 5 is ook maklik. Onthou, dit is DNA profiel. Nou, baie belangrik graad 12, ons kan nie sê DNA vingerafdruk nie. 'N Vingerafdruk is nie van jou DNA afkomstig nie. Vingerafdruk gebruik jy jou vingers om net so 'n patroon te kry. Ons praat van 'n DNA profiel. Dan 1, 2, 6. Evolusie, die tipe evolusie, gekenmerk deur lang periodes van min of geen verandering, gevolg deur kort periodes van vinnige verandering. En dit sal wees my gepunte ewewig. En dan 1, 2, 7, groeporganismes, hulle dieselfde eienskappe, dieselfde habitat,
Hulle kan kry steel, baie belangrik om vrugbare nageslag te produseer en dit sal wees 1, 2, 7, 'n bevolking. En dan 1, 2, 8, die verandering in die genetiese samenstelling van 'n spesie oor tyd. Wanneer spesies verander, daai roep ons evolusie. Reg, daar is die antwoorde vir my biologiese terme. Ek hoop dit maak vir julle sin. As daar enige vrae is, kan jy maar net vir my in die chat laat weet. Reg, kom ons gaan na 1.3 toe. Weereens, onthou by 1.3, jou antwoord is of slegs A, of slegs B, beide A en B, of geen een. Jy het 'n stelling in kolom E, bewys vir evolusie. Dan het jy twee items wat jy moet kyk of het pas by die stelling. Nou kom ons kyk na ons. Biogeografie 'n bewys vir evolusie? Ja, dit is. Is my ose 'n bewys vir evolusie? Nee, dit is nie. Dit is vir variasie. So wat sal my antwoord hier wees? As ek my highlighter vat, slegs daai een is van toepassing op die stelling. So my antwoord vir 131 sal wees slegs A. As ek na 132 kyk, die setel van my ose, nou wat beteken setel van my ose? Setel beteken daar waar my ose plaasvind, site of my osis, right? Ligging van my ose, die plek van my ose, baie swak vertaal, want is baie moeilike term setel, right? Maar dui aan die plek van my ose. Nou kom ons kyk. Vind my ose in die uterus van die vrou plaas? Nee. Vind my ose in die ovarium plaas? Ja. So my korrekte antwoord sal wees B. En dan sal my antwoord wees slegs B op my antwoordblad. En nou hierdie doen ek op my vraestel. Dit skryf ek op my antwoordblad. 'N gebeurtenis wat tydens metafase 2 plaasvind. Nou wat vind tydens metafase 2 plaas? Vind oorkruising plaas? Nee, dis tydens profase. Is daar ewe kanse gerangskikking van kromosome op die ewenaar? Jeboye, daar is ewe kanse gerangskikking. So daar kan ek sien my antwoord is B, so in my antwoordboek 133 gaan ek skryf slegs B. Ek hoop het maak vir jou 'n bietjie sin om jou antwoorde te benader einde van die jaar in jou vraestel. Reg, dan gaan ons vinnig na 1.4 toe. Albinisme, nou weer eens lees wat vir jou gegee word. Albinisme is 'n velafwyking wat veroorsaak word deur 'n resessiewe alleel op 'n outosoom. So dit is nie 'n geslagsgekoppeld nie, reg, op 'n outosoom. Hierdie is 'n stamboomdiagram verteenwoordig die oorerwing van albinisme in 'n familie. Gebruik groot N vir normale velkleur, so daar kan jy al reeds sien, as die persoon 'n normale velkleur het, is dit groot N, en klein N vir albinisme. Dit wil sê albinisme is 'n resessiewe, word op my resessiewe alleel gedra. Nou, net om gou sin te maak van 'n stamboomdiagram. Stamboomdiagramme dui genetiese siektes aan, né? Daai sal my ouers wees, so daai is my eerste generasie, my tweede generasie, my derde en my vierde. As hulle nou byvoorbeeld vir my die vraag moes vra, hoeveel generasies word in hierdie stamboom voorgestel, dan is dit 1, 2, 3, 4. Hierdie twee het 3 kinders gehad, onthou die
Vierkante dui mans aan, die sirkels dui vroue aan. Hier gee hulle wel vir jou 'n sleutel, maar sommige een eksamen het hulle nie 'n sleutel gegee nie. Dan verwag hulle dat kandidate moet weet dat die vierkante dui mans aan en die sirkels dui vroue aan. Die deursigtige simbole dui sonder die siekte aan en die wat ingekleur is dui met dit aan. So omdat ons weet en klein en is vir albinisme, kan ek al reeds, soos hierdie man wat hier is, kan ek, ach, kom nou voor, dankie, weet ek wat sal sy genotype wees, klein en klein en. Hierdie vrou wat hier is, wat sal haar genotype wees, het kan net klein en wees. Hierdie persoon hier kan net klein en wees. Maak het vir jou sin. So, alreeds weet ek, hierdie was 'n man sonder dit gewees, so, sy genotype is groot en klein en. Waarom sê ek nie groot en nie? Maar van vir hierdie kind om my klein en te kry, moes het een klein en van die pa gekry het, en een klein en van die ma. So, dit weet ek alreeds, so kom ons kyk. Hoeveel generasies word in die stamboom voorgestel? Ek het nou daar reeds voorgegaan, daar is 1, 2, 3, 4. So hoeveel generasies is dit? 4. Gee die fenotype van individue W. So W, hulle wil weet, 'n fenotype, sy uiterlike, hoe lyk dit? Dit is 'n man. W is 'n man, het hy albinisme of geen albinisme nie? Dit sal wees man sonder albinisme. En vir daai kry jy 1 punt. Jy kan nie net sê sonder nie. Die fenotype van W, so jy moet aandui, dis 'n man, onthou die vierkante dui mans aan. En daar sê jy manlik sonder albinisme. Eindelijk kon jy hom net so uit die sleutel uitgekry het. Dan wil hulle weet, die genotype van individue X, so kom ons kyk individue X. Individue X is 'n vrou met albinisme. Albinisme word deur 'n klein en aangetoon. So al genotype wat sy kan het, is klein en klein en. Waarom nie groot en nie? Want sodra jy die dominante alleel daar sit, dan kry dit die kenmerk van die dominante alleel. Dan wil hulle weet by C, wil hulle weet, die genotype van individue Y. Nou as ons kyk na Y, weet ons dis 'n man, as ek net gou hier reg kan kyk, dis 'n man, sonder albinisme, maar hulle wil nie sy fenotype hê nie, hulle wil sy genotype hê. So sonder albinisme is groot en klein en. Nou kan julle vra maar hoekom nie klein, hoekom nie groot en nie. Onthou hierdie twee het 'n kind gekry en die kind het albinisme. So daai een klein en moes van die persoon van die pa gekom het en die ander klein en van die ma. So vir individue, hierdie individue moes dit dan so gewees het, reg? En vir hierdie individue moes dit ook groot en vir die kind om albei die klein ene te kon kry. So jy moet sin maak van hierdie diagram. Dan vra hulle in 1.143, wat is die persentasie kans? So kom ons kyk, die persentasie kans dat individue Y en Z 'n kind sal hê wat nie albinisme het nie. So weer een sal jy moet 'n kruising maak, daai groot en klein en, dit mooi in 'n punnet square sit, en kyk hoeveel van daai kinders sal of groot en of groot en klein en wees, en as ek dit moet doen, ek gaan dit hier nou insit nie, en nou hulle wil persentasie, sal dit wees 75%, en jy kan dit gerus probeer, deur dit in 'n punnet square te sit, en dit uit te werk.
Ek hoop 1-4-1 maak vir jou lekker sin en dat jy nou sommer stamboomdiagramme verstaan. En dit kan jy toepas op enige stamboomdiagram. Kyk hoeveel generasies, vul in wat al reeds vir jou gegee word en dan word dit baie maklik. Reg, kom ons gaan kyk gou vinnig na 1.5. Die diagram toon 'n gedeelte van 'n DNS. Jammer, DNS of DNA kan ons gebruik. Weereens, dis DNA, so ek weet, hier het ek tamien, ek het adenien, ek het guanien, ek het basisafparing, my suiker is deoksiribose. So kom ons maak sin van die diagram. So as dit tamien is, tamien paar met... Tamien paar altyd met adenien. En ek weet, my stikstofbasis is altyd vas aan my suiker. So wat is my suiker in hierdie geval? Die oksiribose. En wat hou die stikstofbasisse aan mekaar? My waterstofbindings. Hou dit aan mekaar, so daar het ek sin gemaak van my diagram. So kom ons kyk na die vraag. Wat is die gaan gou my highlighter weer, die natuurlike vorm van 'n DNA molekuul, en ek weet sy natuurlike vorm is 'n dubbele, jammer, helix. Identifiseer suiker A, ek het dit daar reeds op my diagram. So, dit word maklik, my suiker is die oksiribose. En waarom nie ribose nie? Want hulle sê vir my, hier reg bo aan, dis 'n DNA molekuul. En DNA weet ek, het die oksiribose. Die stikstofbasis, B, en hulle hier vra hulle vir die volle naam, so ek kan nie net 'n A skryf nie, sal dan wees adenien. Die binding C, en dit sal wees my waterstofbinding. Of jy nou gaan skryf swak waterstofbinding, solank jy waterstofbinding. Hulle sê nie beskryf die binding nie, hulle vra waterbinding. Hier twee sigbaar, nou baie belangrik. Sigbaar beteken wat ek kan sien. Waarom dit 'n DNA molekuul voorstel? Wat kan ek sien? Dat dit weer eens, dit het 'n dubbele string, reg? Ek kan nie sê dit is 'n dubbel helix nie. Onthou, dubbel helix is gedraai. Wat kan ek hier sien? Dit het 'n dubbel string, of ek kan sê dat is basisafparing, en wat is teenwoorde? Tamien is teenwoorde. Onthou, RNA het nie tamien nie. Noem twee strukture in 'n nie-verdelende sel waar DNA aangetref word. So waar kry ek DNA? Ek kry dit natuurlik in my selkern, in my kern en in my mitokondrion. Want onthou, menslike sel. Onthou, DNA kom drie plekke in 'n sel voor in organismes, my kern, my mitokondrie en my chloroplas. Maar ek kan nie chloroplas skryf nie, waarom nie? Want hulle sê in 'n menslike sel. Ons is mos nie groen nie, ons het nie chloroplaste nie. Reg, en daar het ek lekker vraag 1 voltooi. Ek hoop dit het vir jou baie gehelp, graad 12. Kom ons gaan onmiddellik na vraag 2 toe. Reg, as ek na vraag 2 kyk en wat word vir my gegee, altyd onderstreep ek, 'n volgorde van stikstofbasisse in DNA. So daar het ek 3 basis 3 talle, CCC's, GGT en TCA word getoon. Hulle vra vir my, skryf die mRNA volgorde neer wat van links na regs hierbo gelees sal word. So as ek dit nou, jammer, as ek dit nou moet skryf, C sal wees GGG. Wat is die volgende een? Dan het ek G sal mos wees CCA
Dan het ek, wat is die volgende een? TCA sal wees A, G. Nou, onthou, ek kan nie skryf adenine met tinamine, want daar is nie tamine in MRA nie, so dit sal wees U. So my antwoord sal wees G, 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 C, C, A en A, G, U om my 2 punte te kry. En hulle moet al 3 korrek wees om my 2 punte te kry. Dan het ek die tabel hieronder, toon T, R en A. Baie belangrik hier om te onderstreep. Dit toon die T, R en A antikodons, so dat gee die antikodon en die aminosuur wat ooreenstem daarmee. Skryf die aminosure in die korrekte volgorde neer waarvoor die D en S molekule hierbo gekodeer word. Nou, 'n leidraad. Jou DNA en jou tRNA is presies dieselfde, want in jou basis drietal gaan jou mRNA vorm. Dan gaan jou mRNA weer jou tRNA vorm. So as ek nog 'n lyntjie hier moet insit, as jy net dit kyk, wat sal my, as ek net dit kry, wat sal my T wees? Sal wees C, C, C. Dit sal wees CCA, wat sal dit wees? Dit sal wees G, G, I. Van en dou, RNA bevat nie tamine, so dit sal dieselfde wees behalwe al my tamine word vervang met my uraseel. En hierdie ene sal wees I, C, A. So daar kan jy sien, my tRNA en my DNA is dieselfde, behalwe waar ek tamine het, word dit vervang met uraseel. Daar het ek tamine en dit word vervang met uraseel. So kom ons kyk, wat sal my aminosuur wees vir CCC? Dit sal wees, as ek my highlighter hier kan vat, dit sal wees glisien, sal ek 'n punt kry. Die tweede een, GGU, sal wees prolien, sal ek 'n punt kry, en my derde een, ICA, ICA sal wees serien. So my antwoord vir 2, 1, 2 sal wees glisien, prolien en serien. As julle nog met my graad 12, het voel so ek praat alleen. Tydens transkripsie het die eerste 3 taalvolgorde van CCC na ACC verander. Verduidelik hoe dit die proteïen wat gevorm word sal beïnvloed. So CCC was glisien, maar toe verander dit na ACC, na triptofaan. So wat het gebeur? Die kodon sou dan ook verander het. So jy moet nou die kodon invul, sal wees IGG, die antikodon sal wees ACC, sal triptofaan teweegbring in plaas van glisien. So enige van daai antwoorde sal korrek wees. Dan beskryf die rol van T, R en S in translasie. Nou weer eens graad 12, hulle vra nie vir jou beskryf die proses van translasie nie. Wat is die rol van T, oordrag R en S in translasie? So as ons net vinnig hier kyk, en nou het hierdie dokument toegemaak, kom ons gaan net gauw hier, ons wil die dit heen nie, ons wil die lewenswetenskap, tuiter materiaal en ek hoop hy maak oop, sonder om vir ons, daar sy prachtig oop, en ons gaan onmiddellik, so wat is die rol van TNA? Dit dra 'n spesifieke aminosuur
na die codon op die ribosoom. Dis al wat dit is. Onthou, dit is word vir 2 punte gevra. As dit meer punte was, sou jy meer geskryf het. So wat doen die tRNAs? Dit dra 'n spesifieke aminosuur na die ribosoom. Of jy kan sê dit dra 'n spesifieke aminosuur na die codon op die mRNA. So as ons net weer teruggaan hier, tabuleer 2 verskille tussen die proses van DNA replisering en transkripsie. Nou hier wil ek net gou vir jou wys, ek wil vir jou die antwoord wys. En onthou die vraag was tabuleer. So kan jy sien net omdat jy 'n tabel het, kry jy alreeds 1 punt. Al verstaan jy ook boggerol wat jy aangaan nie. So baie belangrik, by DNA replisering is dit die 2 DNA stringe wat as template gebruik word. Onthou jy jou dubbel helix draai af by beide, dan het jy jou 2 stringe word as template gebruik. Hier het jy by transkripsie slegs 1 string wat gebruik word. By DNA replisering het jy DNA koppel vry nukleotiede, né? Hier het jy vry RNA nukleotiede wat koppel. By DNA replisering, die hele DNA helix draai af. By transkripsie, slegs 'n gedeelte van jou DNA draai af. By DNA replisering het jy adenien paar met timien. By transkripsie het jy adenien paar met uraseel. Kan jy so 'n tydjie neem? Net om mooi te kyk hierso, wat is die verskil, want baie keer sê ons is dieselfde proses en leerders skryf dieselfde ding neer, maar dis die verskille. Weereens graad 12, jy hoef nie te huiwer nie, ek sal die tutor, die memos, aan jou opvoeder stuur dag 1 van kwartaal 4 en hulle moet dit asseblief met jou deel. Reg, ag nee. Oeh, ek raak so bang as hierdie ding donker gaan. Kom, ons gaan na 2.2. Die diagram hieronder, nou weer eens, wat word vir my gegee? Karyotype van 'n manlike en 'n vroulike vrugtevlieg. Soos die karyotype van 'n mens met 46 kromosome. Dis 'n vrugtevlieg wat vir my gegee word. Karyotype, en daar kan ek sien hoeveel, ek het die, daar is die gonosome, en daar het ek 2, 4, 6, ek het 8 kromosome al te saam, 2 gonosome, die geslagskromosome, en 2, 4, 6 autosome. Reg, so kom ons kyk. Noem wat met die term karyotype bedoel word. Dis die aantal, in hierdie geval, en voorkoms van die kromosome in 'n sel van 'n organisme. Reg, soos aantal en voorkoms van kromosome in die sel van 'n organisme. Wat is die diploïde? Nou baie belangrik, die diploïde kromosome van hierdie spesies. Wie kan vir my die antwoord hier gee? Ek gaan gou vinnig kyk wie kan ding, want ek is nou moeg gedink. Wat dink jy, wat is die diploïde getal van die vrugtevlieg? As ons dit vinnig in die chat kan sit. Ek kyk, wie se vingers is vlugtig. Kom ek wag, ek wil weet wat is die diploïde getal van my vrugte, van my kromosome in my vrugtevlieg. Nou gee ek vir jou die karyotype van 'n manlike vrugtevlieg. Kom nou graad 12, dis 'n baie maklike enetjie. Ek wag, ek sien nog niks in die chat nie. Reg,
Reg, as ons daar kyk, wat sal die diploïde aantal kromosome wees? 2, 4, 6, 8. So dit het 8 kromosome, reg? En nie 46 nie, dis nie 'n mens nie, dit duidelik vir ons aan, ons praat hier van 'n vrugte vlieg. So hierdie antwoord sal wees, 8, ek hoop julle kon dit kry. Beskryf hoe geslagsbepaling by vrugtevlies soortgelyk aan mense is. Hoe is dit gelyk? Reg? Die vrou, daar kan jy sien, 'n vroulike vrugtevlieg, wat is sy? Ag nee, ek wil nie dit sê nie, ek wil gou my highlight hê. Die vroulike vrugtevlieg is XX, die manlike vrugtevlieg is XY. So maklik soos dit. Hulle wil weet hoe die geslags by vrugtevlieë soortgelyk aan die mens is. Vroulike vrugtevlieë is XX, manlike vrugtevlieë is XY en dit is soortgelyk aan die mens. Kom ons kyk gou vinnig hier na 2.3 van leerders en ek gaan vinnig na die kruising toe kom, ek kry net gou my highlighter. Die geen vir oogkleur word op die X-kromosoom gedra. So alreeds sê dit vir my as iets op die X-kromosoom. Onthou, hulle moes die kruising hier vir ons aangetoon het. Wyfie, heterosigotiese wyfie word met 'n wit oogmannetjie gepaar. En as ons na die kruising gaan kyk, ek gaan gou die kruising oopmaak vir julle. Nou baie belangrik, ek wil net gou vinnig hier by die kruising staan. Onthou, jy skryf die ouers as P1. Jy skryf eers jou fenotipe van jou ouers neer. So 'n rooi oog wyfie paar X dui die paring aan met 'n wit oog mannetjie. Daai is 1 punt. So om die fenotipe aan te dui, moet jy al 3 daai het. Die rooi oog met die wit oog is 1 punt. Dan dui ons die genotipe aan van die rooi oog. Onthou, hierdie is geslagsgekoppel, so die wyfie is klaar XX. Sy het rooi oog, so sy het groot R, klein R. Die man is wit oog, so man is X en Y, so op sy X het hy 'n klein R. En onthou, dit word met superskrift aangedui, so jy moet asseblief dit so aandui. Dan baie belangrik, kyk waar staan my ose. Nadat jy die genotipe aangedui het, dan vind my ose plaas. My ose het plaas gevind en dan word my gamete gevorm. So my gameet hier is basies, hulle skei, XR, dui 'n komma maar vir die skeiding aan. En daai gameet, hulle kruis met daai een, skei van daai een af, dit is my gamete. Dan vind bevrugting plaas. So jy kry slegs 'n punt vir my ose en bevrugting as dit in die korrekte orde. So jy kan nie net enige plek op die blaai skryf my ose bevrugting en 'n punt nie. My ose kom na die genotipe en dan na die gamete kom bevrugting, sal jy sien, kry jy 'n punt. Ek hou van die Punnett square gebruik. So daar sit ek my dit in. My boonste gamete, jammer as ek daar sit, XR, klein XR bo, met my manlike gamete en ek kruis hulle uit, daar is my korrekte genotipe, kry ek 'n punt voor. Omdat ek P1 en F1 in die korrekte volgorde het, kry ek 'n punt. En onthou, die vraag het gevra, as ons net teruggaan na die vraag toe, gebruik 'n kruising om die moontlike genotipes en die fenotipes van die nageslag te toon. So ek moet die fenotipes en die genotipes van die nageslag toon. So een rooi oog wyfie, een rooi oog mannetjie, een wit oog wyfie en een wit oog mannetjie. Daai is my fenotipes, daai is 'n verpligte punt. Daar is my genotipes in my Punnett square en ek kry nog punt. Ek hoop dit is vir julle duidelik. Reg, dan gaan ons nou baie selektief wees.
Kom ons kyk na 2.4. 2.4 sê vir ons, die onderstaande histogram, weer gryp ek my, van hoogtes in 'n monster roosplante. So wat word vir my gegee? Kom ons maak dit 'n klein bietjie kleiner. Hier het ek roosplante met verskillende hoogtes en dit is die aantal roosplante. So ek het 2 roosplante wat in die wat 20 tot 25 cm is. Ek het 4 roosplante wat in daai een val, 9 in daai reeks, 4 in daardie reeks en 1 in daardie reeks. Watter tipe variasie? Nou ons weet ons kry 2 tipes variasie: deurlopend of continu en discontinu. Deurlopend of nie deurlopend. Nie deurlopend of discontinu beteken dit het eksakte waardes. Jy het dit of jy het dit nie. Hier is dit tussen die reeks. So dit is deurlopend. So van hierdie plante kan 21 wees, van die plante kan 23 wees, reg? So hierdie antwoord sal wees deurlopende variasie. Gee 'n rede vir jou antwoord. Daar is 'n reeks intermediêre fenotipes. Soos ek nou genoem het, 20 tot 25. Hulle kan 21, 23, 24 wees, reg? So daar's 'n reeks van intermediêre fenotipes of hoogtes. Ek gaan probeer nou baie oordeelkundig wees. Kom ons gaan na 2.5 toe. Die diagram toon 'n sel wat tydens meiose nie disjunksie van kromosome ondergaan het nie. Nou weer eens, ek moet weet wat is nie disjunksie, beteken die kromosome het nie geskei tydens 'n fase nie. So 2.5.1. Gedurende watter fase van meiose het hierdie nie disjunksie plaasgevind? As jy daar kyk, jy het nog jou volle diploïde getal kromosome, so dit moet wees anafase 1. Hulle was veronderstel om te skei en hulle het nie geskei nie. Noem die tipe mutasie wat uit nie disjunksie van kromosome sal voortspruit. Onthou, ons kry 2 soorte mutasies, 'n geenmutasie en 'n kromosoommutasie. Hier is dit 'n kromosoom wat nie geskei het nie, so die tipe mutasie is 'n kromosoommutasie. Verduidelik die afwyking wat uit die nie-disjunksie van kromosoompaar sal voortspruit by die mens as kromosoom. Jy moet dit verduidelik. So hoe verduidelik ons dit as ons, ag liewe aarde, ons was nou by die kruising, ek gaan die kloning doen nie, ek wil gou vinnig na vraag 3.3 toe gaan, en ek dink hierdie is 'n belangrike een as ons hierdie een verstaan. Reg, as ek gou vinnig hier kyk, reg, die onderstaande diagram toon die skedels van hominide. Weer eens, ons highlight, hominide, hier het ek 'n gorilla, as ek kyk na sy skedel, Australopithecus en my Homo sapiens se skedel. En as ek mooi na hulle skedel kyk, ek kan sien daar's my foramen magnum met die gorilla, meer na agter. As ek by Australopithecus kyk, kan ek sien hier by Homo sapiens is my foramen magnum, die opening meer na voor. As ek na die gesig kyk, kan ek ook hier sien, hulle het meer prognathus, hier het ek meer plat gesig. Reg, G2, kom ons kyk, 2 strukturele kenmerke van die skedel van Australopithecus wat soortgelyk is aan die gorilla. So as ek kyk, jy kan sien wat soortgelyk is, hulle het prognathus. Hulle het 'n kleiner kranium, hulle het groter kake. As jy kyk na hulle kake, is dit meer U-vormig in vergelyking met die mens wat meer C-vormig is. En hier kan jy sien hulle prominente wenkbraue.
By die mens is daar geen prominente wenkbrauwe nie. So dit is jou twee wat, ach jammer, wat soortgelyk is. Verduidelik hoe die grootte van die slagtande by 'n gorilla gebruik word as bewyse vir hulle dieet. So as jy kyk daar, hulle het groot slagtande. Dit wil sê hulle eet rou kos, so hulle het groot tande om dit af te skeur. Wat is 'n foramen magnum? En daar kan jy sien jou foramen magnum is die opening aan die basis van die skedel waardeur die rugmurg die skedel verlaat. Die posisie van die foramen magnum in Homo sapiens kan jy sien verskil van die posisie in 'n gorilla. Verduidelik wat dit vir ons sê oor die manier waarop hierdie twee rond beweeg. So as ons vinnig hier kyk in my antwoorde, en ek hoop ek kan by die antwoord kom sonder om weer iets te verloor, daar kan jy sien. In Homo sapiens is die foramen magnum in 'n vorentoe posisie, en dis is hulle bipedaal of twee voete. In die gorilla is die foramen magnum in 'n posisie na agter en dis is hulle viervoetig. En as ons vinnig kyk, beskryf hoe die ouderdom en ligging van verduidelik die belangrikheid van 'n toename in die grootte van die brein in die evolusie van Homo sapiens. En as ons daar vlugtig kyk, Homo sapiens het 'n groter brein en dis is hulle meer intelligent. En dan 3.4 wil ek gou vinnig na kyk. Beskryf hoe die ouderdom en die ligging van hominid fossiele die Uit-Afrika hipotese ondersteun. En die Uit-Afrika hipotese moet jy ken, maar baie belangrik graad 12. Ons moet kan sê die oudste of fossiele van Artipedicus was slegs in Afrika gevind. Reg? Nêrens anders nie. Hulle was slegs in Afrika gevind. So die oudste fossiele was slegs in Afrika gevind. Ons kan nie net sê fossiele van Artipedicus was in Afrika gevind nie. Nêrens anders in die wêreld het ons fossiele van Artipedicus gekry. As ons kyk na Australopithecus fossiele, hulle het slegs in Afrika voorkom, en dan Homo habilis wat slegs in Afrika voorkom, die oudste fossiele van Homo erectus is in Afrika gevind, en die oudste fossiele van Homo sapiens is in Afrika gevind. En dan ons laaste vraag oor menslike evolusie sal wees vraag 3.5. En kom ons kyk, hier is 'n baie oulike een, so ek wil dit saam met jou doen. Diagram toon die moontlike evolusionêre verwantskappe tussen hominide. Nou as jy so 'n diagram kyk en het 'n tydlyn en hy toon die evolusionêre verwantskappe, dan weet ons reeds dit is 'n filogenetiese stamboom. Wat word hierdie diagram genoem? Dit is 'n filogenetiese stamboom. En ek wil liewer hê ons bly by die term filogenetiese stamboom in plaas van kladogram. Onthou, 'n kladogram toon nie die tydlyn vir ons aan nie. In hierdie geval het ons die tydlyn, so dit is 'n filogenetiese stamboom. Dan die volgende vraag, hoeveel genera word in hierdie diagram voorgestel? Ons weet, so daat ons die pan is 1, homo 2, is nog steeds homo, paranthropus 3, australopithecus 4 en atypithecus 5. So daar is 5 genera wat hier voorgestel word. Wanneer het homo erectus uitgesterf? So ons vat homo erectus, die punt waar hy stop, daar, beteken hy uitgesterf. Ons vat ons liniaal en ons trek 'n lyn na die tydlyn toe en ons sal sien
1 miljoen jaar gelede. Ons kan nie net skryf 1 nie. Ons gaan dit of skryf as 1 miljoen jaar gelede of MY. So hier gaan ons skryf 1 miljoen jaar gelede of ons kan skryf 1 miljoen ago of ons skryf 1 miljoen jaar gelede. So 1 sal nie aanvaar word nie, jy sal die punt verbeur. Noem die mees onlangse gemeenskaplike voorouder van die Homo species. So as ek hier kyk na my Homo species, daar sal ek sien Homo sapiens en Homo neanderthalensis was hulle voorouder, daar was Homo habilis, maar hy is ook nog steeds, so die mees een sal wees Australopithecus africanus. Right? En dan 255 verduidelik waarom Homo erectus nie as die direkte voorouder vir Homo sapiens gesien kan word nie. Homo erectus, as jy daar kyk, daar is geen direkte lyn, daar kan jy sien, van Homo erectus na Homo sapiens toe. So as geen direkte lyn nie. Homo erectus en Homo sapiens het albei ontwikkel uit hierdie twee, het uit 'n gemeenskaplike voorouder ontwikkel. Dan 356. Noem volgens die boostaande diagram een spesie wat moontlik deur Homo sapiens uitgekompeteer is. So vir wie het Homo sapiens uitgekompeteer? Vir Homo neanderthalensis. So basies toets ons of jy 'n filogenetiese stamboom kan lees. En dit is 'n baie oulike vraag om dit te kan lees. 357. Noem die wetenskaplike wat Australopithecus sediba in die Malapa grotte ontdek het, en daai sal wees professor Lee Burger, maar onthou jy moet ook weet waar is die fossiele ontdek en wie het vir hulle ontdek. En dan die laaste vraag, noem twee terreine waar Australopithecus africanus in Suid-Afrika ontdek is, en daai sal wees die Sterkfontein grotte, Taung of die Wieg van Mensdom.